kan sien in die afgelope 10 jaar ek betrokke is by die koor, is dit die grootste matriekgroep wat ons verloor het. Ons kyk na 25 graad 12 leerlinge wat volgende jaar almal gaan studeer by verskillende universiteite. En ons dra spesiaal hierdie lied aan hulle. Baie dankie vir die heerlike aand. Ek hoop u die aand so geniet so ek het geniet dit. En ek hoop u het 'n lekker lang naweek en ek hoop die blou bille wen. Hey, hey.